dan die Marie en dan nou die res van die van die familie neem ek aan wat nou hier voorsit die wat ek nou nie voor die tyd kon sien nie baie welkom by Larochelle gemeente ook aan vriende neem ek aan en dan ook familie ek weet daar's 'n suster wat van Malawi af maar dit het wat inskakel baie welkom nee sê dis 'n vreemde besigheid hierdie hierdie COVID begrafnisse vriende glo vir my ons het al 'n klompie gehad maar dankie vir julle begrip en mag ons ek wil net besê die COVID omstandighede nie afbreek doen aan dit wat vandag hier gebeur nie mag vandag en dis ook om dit vir my 'n voorreg is om julle in La Rochelle gemeente te verwelkom want dit is 'n gemeente dis 'n plek waar ons nadink oor God dis 'n simbool waar God teenwoordig is Uh, op 'n besondere manier, um, ons weet hy's in julle lewens ook, maar mag ons hier 'n belewenis en 'n ervaring hê waar die Here ehm um, vir ons kom help. Ehm um, ons gaan nie antwoorde kry nie. Ons gaan nie dadelik getroos word nie. Etheen, maar ek hoop vandag gaan vir julle help. Dalk kom op 'n ander manier ehm um, oor die dode dink. Dit wat vir ons so moeilike 'n fasette van die lewe is. Kom die Here en kom praat hy baie duidelik um, in sy woord daaroor. So mag vanoggend, vanmiddag vir julle daarmee help. Ja. Terwyl ons so sit vriende, en ons dalk miskien so in ons agterkoppe, voorkoppe, in ons harte ons nou nadink oor oom Piet. Julle sien die prent hier sien, die kers, die lieflike blomme. Kom ons raak rustig voor die Here in wees sommer net voor die Here soos wat jy nou is met wat jy op hierdie oomblik um, in jou wese in jou in jou in jou meins wees beleef en ervaar. Hemelse Vader dis vir ons 'n bittere bittere moeilike dag eenvoudige menslike terme is dit vir ons sleg die realiteit van die dood. Om 'n geliefde man, pa, skoonpa, oupa, broer, suster, vriend, kennis, ehm um, ja, selfs vir ons gemeente. Dis 'n kompiese plek sien hier so regs voor my waar eint aan die Maria altyd gesit het. Is dit vir ons baie sleg? Maar Here, dan wil ons ook bely dat ons op geen ander plek wil wees as u eens dan nou vandag bywyse van Spreuke hier nie. As ons met die dood gekonfronteer word, Here, wil ons op geen ander plek wees as by u nie. Dankie dat ons weet u is alomteenwoordig en u is altyd by ons as gelowiges. Maar ook in die besonder in tye soos hierdie en is dit my gebed Here soos wat hierdie lig hier brand hierdie kers. Ehm hier voor hom Piet se, se foto simbolies dit dalk vir ons sommer net 'n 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 opflikkering gee oor 'n lig, oor 'n realiteit, oor 'n stuk menswees wat oom Piet in elkeen van ons lewens ingedra het. Dank ons hier, vir die lig van Piet van Seil wat in ons lewens geskyn het maar here ehm as as sy liggie dan nou simbolies kan ons dan nou sê in terme van die kers uitgedoof is steek ons nog steeds 'n kers aan here want want ons versigtiging is dat die lig van Christus wat ons weet om Piet ook tog laat skyn het maar dit dit die een sal wees wat sal voortbrand in elkeen van ons se lewens Dankie vir ons saamwees vanmiddag al is dit onder moeilike omstandighede. Ons ontvang dit so Here. Ehm um, die realiteit daarvan, maar bovenal Here wil ons vir u kom kom eer en kom dank. Ehm um, vir oom Piet se lewe, maar ook die geleentheid wat ons so kan saamwees en sodat ons ja, met oop hande na u toe kan kom en eintlik maar kan kom vra vir hulp help vir ons vandag om na te dink oor die dood. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Vriende, die familie het twee leeders gekies, ehm um, wat ons nou gaan luister. Ehm um, eteen sê dit is die twee leedere is groot leedere wat om Piet baie van gehou het. Die woorde is daar as jy dalk saam saggies wil sing of hard wil sing. Ek weet die masker maak dit moeilik. So dalk is dit dan nou beter dat ons eerder uh vandag ehm uh, die musiek so hanteer. So kom ons sit en dan luister ons eerstens na die een lied, hoe groot is u? O heer my God as ek en u bied wonder en al u wêre Die son in 'n Die aarde se sterre بوke hoe eet dit alke dag sou onderhou dan moet ek lei woorde van daardie lied. Ek ek dink sommer nou toe ek vir Jonita presies so hoor sing hoe groot is U. Ehm ons wil nie op 'n ander plek wees as by die almagtige Een, soos wat ek net nou gesê het, waar ons dan op hierdie dag wil kom aandklop vir hulp. Want ek glo en ek weet my gesprekke met Etienne aan die Marie die afgelope paar weke was vir julle baie erg geweest vir al die realiteit van van om Piet se siekbed. Ehm um, die ongerief wat hy beleef en ervaar het ehm um, in die hospitaal. Ehm um, die stories wat jy hulle vertel, die onsekerheid rondom COVID, dit alles. En dan het 'n mens soms 'n klomp vrae ook. Nou antwoorde gaan ons nie vandag hier kry oor die hoekom's en die waarom's nie. Ek wonder of 'n mens ooit die hoekom's en die waarom's dat hy antwoorde kry maar maar ek wou weer een sê ek hoop dat vandag um, as ons by hierdie groot God die almagtige God gaan aandklop vir hulp dat hy vir ons sal kan help dat ons koppe miskien 'n bietjie kan skuif oor die dood en die realiteit daarvan miskien vir ons eie lewens hoe ons ook daaroor moet nadink Die Bybel is baie duidelik daaroor. Trou ons dis eintlik die kern van die woord. Die kern van die evangelie wil juis vir ons help oor die realiteit um, van die dood en en Paulus kom en hy gee vir ons 'n uh, praat van twee pragtige beelde wat hy vir ons gee. En ek koop die beelde gaan vir ons help. Nou wil ek hierdie kinders, die jonges moet 'n bietjie mooi luister. Wat dink julle is hierdie beeld wat hier in hierdie gedeelte staan wat Paulus oor die word die dood dan praat in uh, 2 Korintiërs uh, 4:16 uh, skryf Paulus om hierdie rede word ons nie moedeloos nie alles ons uiterlik besig om te vergaan innerlik word ons van dag tot dag vernuwe ons swaar kry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles verder weg oortref en wat ewig bly. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is ewig. Ons weet dat wanneer ons aardse woning, nou met die kinders mooi luister, wat maar 'n tent is, afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Hier is twee beelde, hè? tent en 'n vaste gebou. Dit is 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God en dit bly ewig staan. Terwyl ons in die tentwoning leef, sug ons want ons verlang daarna dat ons woning uit die hemel ons sal oordek. Ons wil nie ontkleed wees en naak voor God staan nie. Ons wat nog in die tentwoning is, sug en voel bedruk omdat ons nie van die aardse liggaam afstand wil doen nie. Ons wil die hemelse bo oor die aardse aantrek sodat wat sterflik is verteer kan word deur die lewe. Hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het, is God. Luister, hoe mooi is dit. Hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het, is God. As waarborg hiervan het hy ons sy gees gegee. Daarom is ons altyd vol moed. Ons weet dat solank as ons in die liggaam bly, ons nog nie by die Here woon nie, want ons lewe deur geloof, nie deur sien nie. Ons is volmoed en sou liewer ons verblyf in die liggaam verlaat en by die Here gaan woon. Maar of ons hier woon of daar woon, ons het net een wens en dit is om te lewe soos hy dit wil. Ons moet immers almal voor die regterstoel van Christus verskyn sodat elkeen wat ontvang volgens wat hy tydens sy aardse lewe gedoen het of dit nou goed was of kwaad. Paulus skryf 'n pragtige gedeelte hier wat hy hierdie twee beelde gebruik oor die tentwoning en 'n en 'n vaste woning. En dan skryf hy Uh, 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 wil ek tog lees ook in in Johannes 14. As Paulus oor hierdie tent, ag die permanente woning praat. Dan kom die Here Jesus ehm um, en Johannes 14 in 'n paar verse net daar. Dan praat hy oor sy weggaan. Dis half asof hy 'n afskeidsrede, eintlik sy sy eie doodsrede kan 'n mens dit amper sê hier ehm um, kom deel met die disippels. Dan sê hy: "Julle moenie ontstelld wees nie. Glo in God, glo ook in my, in die huis van my Vader." Dit wat hy nou van gepraat het, is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem sodat julle ook kan weet waar ek is. En julle ken die weg na die plek waarin ek gaan dan 'n paar verse verder vers 16 Ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander Voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees naamlik die Gees van die waarheid Die wêreld kan hom nie ontvang nie omdat hulle hom nie sien en hom nie ken nie maar julle ken hom omdat hy by julle bly en in julle sal wees Ek sal julle nie as weeskinders agterlaat nie Ek kom weer na julle toe terug as Paulus as die Here Jesus hier oor die realiteit van die dood praat, doen hy dit binne 'n konteks waar waar of as jy hierdie beelde op die tafel sit doen het dit binne 'n konteks waar daar juis oor die dood nagedink word. Die voorafgaande gedeelte in 2 Korintiërs skryf Paulus eintlik maar dat ons is eintlik maar maar kleipotte. Die mens is broos en is verganklik tannie maarie. Die mens gaan sterf. Ek uh, uh, sien daar in vers 11 voortdurend word ons wat lewe terwylle van Jesus uitgelewer aan die dood. Die dood is 'n realiteit in elkeen van ons se lewe. In die konteks waar die Here Jesus in Johannes 14 besig is, gaan dit direk vooraf gegaan met die gedeelte waar hy vir sy disippels gesê het, "Maar hy gaan sterf." Sy lydingsaankondiging, hy drie van hulle is so aan die kom. En hoe sy disippels met hom dan oor die dood worstel ensovoorts ensovoorts. En hoe kom hy weg aan daai hele hele storie ons ken dit die hele iedens veg wat die Here Jesus stap. Maar dan kom die Here Jesus baie duidelik. Dan kom Paulus baie duidelik. En miskien is dit tyd, is dit nodig dat ons vandag ook in hierdie hierdie corona tyd wat ons so baie amper daagliks met syfers en met die realiteit van die dood gekonfronteer is die afgelope jare om sommer ag al jare of wat, om sommer net vandag dit ook met mekaar te deel. Want ek dink daar is 'n vrees en 'n angs wat by ons uh, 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 is en dit word ook in nie deel gedeelte veronderstel uh, as dit waar is. Wanneer Jesus kom en hy sê vir hulle julle moenie ontstelld wees nie. Paulus kom en sê julle moenie moedeloos wees nie. Ons hoef nie so angsbevange te wees nie. Ja, terecht sê Paulus, ons leef net tydelik en hy gebruik dan die pragtige beeld van 'n tent. Ek weet nie wie van julle nou al in tente gekamp het nie. Ek is 'n avonturier. Ek hou van tente kamp. Ek het so 'n paar jaar terug vir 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 hoe lank moet omtrent 3000 kinders, tieners in Bredasdorp by 'n Imagine Story wat ons kerk gereël het gekamp. En hulle het in tente geslaap tannie Marie. En nou 'n wind op Bredasdorp. Jy wil nie weet om daai dis dis Daar het ek iets besef en en toe ek hierdie teks gedeelte lees het ek gesien eintlik wat is 'n tentwoning? 'n Tentwoning is is 'n tydelik. Dis iets wat ek wat ek nie baie lank wil inbly nie. Daai ou arme meisiekindertjies toe die wind die tente weg maar hulle is omemoedeloos geraak. Dis 'n tydelike woning, die van julle wat gaan kamp, vrouens nê, nee, dan so na week wil ons hom nou net weer in 'n permanente woning wees. Paulus sê dis eintlik hoe ons moet nadink oor ons lewe, oor die liggaam. Die lewe, die tent is ook eintlik maar 'n brose ding. Hy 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 kan skeur en die tentpenne word uitgeruk. Hy sê daar in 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 2 Korinthes die tent word afgebreek. Soos 'n tent afgebreek word. So dis die realiteit waarın ons onsself bevind. Dis wat van die begin van die sondeval af is as dit ware ons voorland. Dit maak ons bang. Dit maak ons vreesbevang dit ontstel ons dit maak ons moedeloos en dit is wat Paulus en die Here Jesus hier veronderstel en daarom dat hulle vir ons in 'n dag soos hierdie 'n dag soos hierdie wil ek met respek vir julle kon sê maar julle julle moenie ontsteld wees nie tannie Marie nou sê ai dom hoe kan jy dit nou vir my sê maar hoor my hart Daarom sê ek nie ons moet nie hartseer te wees as ons gaan nie hartseer raak nie maar hier lê vir ons 'n stuk hoop in. Om hierdie rede word ons ook nie moedeloos nie sê sê Paulus. Hoekom nie? Wat sê die Here Jesus in Johannes 14 vers 1? Daai in gedeelte wat hy inlei. Hy sê glo in God en glo ook in my. Hoekom sê hy dit? Want die disippels is aans bevang. Hulle is ontsteld. Hoekom sê Paulus ons moet nie moedeloos raak nie? Want hy wil juist vir ons sê in hierdie tyd wat ons gekonfronteer is en word met die moeilikste faset en realiteit van die lewe met die dood sê die Here Jesus, kom ons glo in God. Glo ook in my iemand skryf in die dood raak god se genade as dit ware sigbaar ek sal graag ek wens ook kan so moeilik om dit te sê maar maar, maar as 'n ou sterf wil ek al verstaan dan verstaan ons eintlik eers wat genade regwaar is want dan is jy uitgelewer absoluut daaraan. En dis wat Paul, ag vir die Here Jesus, dis wat Paulus hier vir ons wil wil sê is dat as ons oor die dood praat, as ons met die dood gekonfronteer word, moet ons in God glo. 2 Korintiërs 5:11 Ons weet dat wanneer ons aardse woning wat maar 'n tent is, afgebreek word, wat ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dit is 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God en dit bly ewig staan. Paulus kom gee vir ons 'n alternatief. Die Here Jesus kom bevestig daai alternatief. Wat is die alternatief wat Paulus kom gee? Hy kom praat hier van 'n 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 Julle moenie ontstelld wees nie. Glooi in God, glo ek in my. In die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. Daar is 'n ander realiteit. Daar is 'n beter realiteit. En hy speel hom af teen die teen die verganklikheid, die wegwaaibaarheid as ek so kan sê van 'n tent die tydlikheid daarvan teenoor 'n permanente woning. En die Here Jesus kom baie duidelik hier in hierdie gedeelte en sê maar maar ek is die argitek van daardie woning. Ek het hierdie woning vir julle moontlik gemaak, trouens, en ek gaan dan nou juis om daardie plek vir julle as dit ware voor te berei. Dan is dit so ironies dat die Here Jesus die argitek hiervan is, hy wat op aarde nie eers 'n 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 hyse plek gehad het waar hy gebore geword het nie. As hy vir sy disippels sê Jakkos het gehad te voorsit nestel, maar die seën van die mens het nie eers 'n rusplek vir sy kop nie. Daardeur wil hy as dit ware ek wil amper vir ons kom sê 'n statement kom maak, 'n stelling hier kom maak en sê maar ons aardse woning is nie so belangrik nie. Is nie so belangrik nie. Ek het nie eers 'n plek gehad waar ek gebore is nie. Ek het nie eers 'n plek gehad waar ek waar ek my kop kon neerleun sê dit is my huis nie. Daar is iets beter. Daar is 'n vaste blyplek. En ek dink ons dink baie in terme van die hemel van hoe dit daar gaan wees en ons lees Openbaring en so voort. Ek dink dit is deel daarvan, maar wat ek in hierdie gedeelte die eerste ding wat my hier opval, is dat dit vir vir vir, vir die Here Jesus vir Paulus nie so seer gaan oor die plek nie, maar oor wie daar is. Wie se plek is dit? En dit is God se woning. Dankie daarin om by God te wees. Psalm 23 wat sê: "Hy laat my by feesmaal aansit terwyl die teestandes toe kyk. U ken dit. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly en ek sal waar tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van daar, daar waar God woon." Daar's baie woonplek. Die Here Jesus sê dit. Dis nie 'n klomp stapel beddens nie. Daar's baie woonplek, daar's plek vir almal. En dan sê hy spesifiek, ek gaan ook om vir julle, baie persoonlik, ek gaan om vir jou plek voor te berei. Daar is 'n spesiale plek vir oom Piet. Voorberei deur Wie dan nie? Die Here Jesus self, waar dan nie? By God. En daar is nog plek vir jou tannie en vir jou eteen en vir elkeen van ons. En dan sê, maaksal terugkom ek. En ek sal julle kom haal. sien die Here Jesus is baie persoonlik as dit oor die dood kom. Hy gee ons as dit ware nie af vir iets of vir iemand anders of laat ons aan iets anders oor nie. Hy is 'n diens betrokke in die voorbereiding van die plek waarheen ons gaan, die terugkom en kom haal en die saamneem sê die teks gedeelte sodat ons saam kan wees waar by God kan wees. Mag dit ons help om dit wat 2 Korintiërs 4 vers 5 sê Hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het is God. En ek dink hier in die COVID tyd worstel ons maar baie daarmee en kry ek dit by baie mense wat sê nou baie maar maar mense wat al mense dan nou want aan die Covid afgestaan het, aan die dood afgestaan het, jy lê eteen wat maar gesukkel het om eintlik by pa te kon uitkom, verstaan hierdie alleenheid. Uh en dis goed, die mens wil daar wees en jy en jy wil op die laaste dag wees. Maar wat wat die gedeelte vir ons sê is is God is daar. Watter beter persoon om dan daar te wees juis as hy wat dan soos hierdie gedeelte van ons sê besig is om hierdie in hierdie oorgang ons as dit ware voor te berei. God wat besig is om ons voor te berei. As waarborg hiervan dat hy ons sy gees gegee. Al die basis is gekover. Hierdie Jesus berei voor. Hy stuur sy gees. Ag, uh, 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 berei die plek voor. Die gees berei ons persoonlik voor sodat ons dan voorbereid kan wees. Sodat as ons sterf, dat elkeen van ons se voorland is, dat ons voorbereid kan sterf. Die teendeel is geen plek en voorbereiding nie sonder God alleen. En dit moet ons ook hoor. En dis nie iets wat die dominee nou net hier wil tog iewers te ietsie sê oor die dood om ons op 'n manier half net bietjie te konfronteer daarmee nie. Nee. Paulus sê ons moet immers almal voor die regterstoel van Christus vers 10 verskyn sodat elkeen kan ontvang volgens wat hy tydens sy aardse aardse lewe gedoen het of dit nou goed was of kwaad. Paulus kom sê hier die realiteit van dit alles wat ons vir mekaar sê, kan jy self slegs net vir jouself toeëien wanneer wanneer jy in 'n persoonlike verhouding met die Here Jesus Christus staan. Daarom laat hy in die vorige vers vers 9 sê, maar of ons hier woon of daar woon, ons het net een wens en dit is om te lewe soos hy dit wil. En dan weet ons mos nou van uit die genade gaan dit nie oor werkgeregtigheid nie, maar wat is hierdie lewe soos hy wil? Hoekom ons by hierdie plek uit? Hoekom ons by God uit sê die Here Jesus in Johannes 14 vers 6 dit wat ons nou gelees het. Jesus het van hom gesê ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Vanuit ons persoonlike verhouding met die Here Jesus Christus eteen, het dit raak dit vir ons moontlik. Om dit wat ek wanneer 'n fout hier met julle gedeel het dan te kan ontvang. Dit glo ons op hierdie dag van Oom Piet. Dit het julle met my gedeel, dit het ek op 'n manier die kere wat ek met Oom Piet kontak gehad het beleef en ervaar. Vriende, en kan julle nog meer as ek getuig daarvan En ek hoop dat dit julle op 'n manier help om anders te dink oor die realiteit en die negatiewiteit van die dood. Om te dink met respek gesê dit is dalk nie so 'n sleg plek. En nie om te weerst nie. Mag dit ons help, maar mag dit ons ook inspireer of soos hier begrafnisformulier sê, ek gaan net hoe dit vir ons lees hier, die dood roep ons ook op tot 'n stuk self ondersoek die gelowige maar die ongelowige om tot bekering. En dan kom Here Jesus verder en hy sê maar ek sal julle nie as as weeskinders agterlaat hierdie vers Johannes 14 vers 16 ek sal die Vader bid en hy sal vir julle 'n ander trooster gee om vir ewig by iemand wat sal kom om julle te kan troos en dis die wonderlike ook van die gees van God wat in ons woon vir ons wat agterbly het aan die Marie, die moeilike tye, die hartseer tye, die alleen tye. Dat God deur sy gees dit alreeds gedoen het, maar ook nou wat ons dit op 'n besondere manier nodig het, dat hy in daardie plek vir ons sal kom instaan. Dat hy vir ons ook sal troos en daardie is die belofte wat die Here ook vir elkeen van julle gee, vir elkeen van ons wat hier sit met 'n hartseer, met 'n met 'n traan. Daar troos ook kom ook in hierdie tyd deur sy gees. Hy los ons nie as weeskinders nie. Hy sal vir ons troos. Ek sluit af. Iemand het eendag gesê moenie op my grafsteen sit gebore en gesterf met die datums nie. Dis mos wat gewoonlik by 'n grafsteen staan. Piet van Sail gebore 23 Augustus in 36 oorlede 16 September 2021. Hy het gesê skryf eerder gebore en dan die datum en dan die datum van my wedergeboorte en dan die datum wanneer ek getransfere is. Die Engels sê dit nou so mooi wanneer ek oorgegaan het na God toe. Die dood Dit is nou sopas gehoor is nie finaal nie. Nie as jy in 'n persoonlike verhouding met die Here Jesus Christus staan nie. Dis vir ons sleg hier vandag. Maar Paulus, die Here Jesus, die Bybel wil dag vandag juis vir ons in hierdie moeilike tye kom help om anders te dink oor die dood. Amen. Ek wil vir ons die begrafnisformulier voorhou. Iets wat deesdae met roudienste en waar ons nie regtig te aarde bestellings meer het nie, baie gebruik word nie. Maar ek het vreemdeligheid om dit te lees want ons ken oom Piet, oom Piet wat die Here Jesus geken het. Geliefdes in die Here Jesus Christus. Hoewel die dood van 'n geliefde of in hierdie geval dan om Pieter Johannes van Saile 'n groot verlies is waardeur ons diep bedroef word, gee die Here self sy troos en sy bemoediging. Dit het ons nou uit die skrif uit gehoor. Hy het ons beloof dat hy ons smart verlig, dat hy ons met sy liefde en krag bystaan en dat hy ook verder met ons gaan. Die Here Jesus het ook gesê ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe. Allete ook gesterwe so pas gehoor. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin en kan die gelowige uitroep: Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Daarom treur ons wel, maar nie soos die ander mense wat geen hoop het nie. Daarom dat die Here Jesus sê: "Julle moenie ontstel wees nie. Die Paulus, jy moenie moedeloos wees nie." Ja, treur, maar nie soos ander nie. Deur die dood roep God die ongelowige mens tot bekeering. Dit moet ons hoor en sy eie kind tot 'n nuwe toewyding. Jesus het vir ons aan die kruis gesterf sodat ons nie vir sodat ons nie meer vir onsself moet lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en vir ons opgewek het. Dit het Paulus in hierdie teksgedeelte ook gesê al wat ek wens is om God se wil te doen. Daarom sê ons saam met Paulus, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here en as ons sterwe sterf ons tot eer van die Here of ons dan lewe en of ons sterwe ons behoort aan die Here aan hom kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid jy mos 'n vader dalk is dit goed dat ons vir 'n oomblik somer net iets van die rustigheid en die stilte ook nou sal inadem. Daar oor sal nadink. Oor hierdie moeilike aspek van die lewe waarmee ons gekonfronteer is, naamlik die dood. In die invloed, die impak wat 'n geliefdes afsterwe op ons het, maar die hoop waarin daar tog lê in die wete dat hy die Here Jesus Christus geken het dat uit hierdie hierdie tydelike tentwoning ehm um, wegneem is na permanente woning wat deur die Here Jesus Christus voorberei is daar waar God is sodat ons ook daar kan wees. Maar Here, dit laat ons ook oor ons eie lewe nadink en ryk die begrafnissformulier ons op tot tot bekering of tot 'n nuwe toewyding. Dankie dat u baie baie duidelik oor die realiteit van die dood in u woord op praat. En dat u nie daarvan onttrek nie, maar inteendeel dat u intens, intiem, persoonlik daarbey betrokke is. Dankie dat u ons vandag daarmee help. Ons eer u daarvoor. Ons dankie daarvoor. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Vriende, kom ons sit en luister dan rustig na die tweede lied. Ehm um, soos 'n wildsbok wat smag na water smag my siel na u o heer dalk in sy voorbereiding as dit ware wat god met om piet besig was is dit dalk iets wat hy ook na gesmag het na die Here sou stap trots wat mag na water smag my siel na u en u nou die volgende reëling tref, ehm um, wanneer ek gaan graag eers die hildeblike lees en daarna gaan ons na ehm um, so video greep kyk. Ehm um, en wat is 'n hildeblike? 'n Hildeblike is geleentheid waar 'n mens nadink en verwoord dit wat hierdie persoon wat dan nou afgestorf het vir jou beteken het, wat jy op jou hart het in hierdie oomblik. Um, 'n anekdote so twee drie wat ek gaan voorlees. Uh, die mense het gevra, hulle sê dit sal dalk vir hulle self te moeilik wees. Ehm um, en daarna gaan ons na fotos ook kyk. Ehm um, en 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 uh, dit kan nou 'n oomblik wees wat ek myself sommer nou net half afsluit of ek kan sê, "Maar sjoe, ek was betrokke. Ek het vir Oom Piet geken. Ek het vir Piet geken. Wat is my helde blyk?" So ek wil jou uitdaag om ook sommer gehoor uh, terwyl jy nou sit en luister en dit wat jy gaan sien om ook jou eie hulde blyk in 'n paar sinne of dalk 'n paar woorde of 'n beeld of 'n prentjie ook nou saam te vorm vir dit wat oom Piet ook vir jou was. Tannie Marie sê dit is vandag baie moeilik vir my om afskeid te neem van jou. Jy was nie net my man nie, maar ook my beste vriend vir die laaste 10 jaar. Deur die goeie tye en die slegte tye het ons altyd mooi herinneringe gehad. Ek sal jou onthou en die alledaagse klein goedjies. Jy het altyd gelag, grappies gemaak. Jy het jou goed van jou taak gekwyt as onderwyser en was altyd trots op jou werk. En na jou aftrede was jy so 'n oupa vir al die klein kinders wat ons opgepas het. Hulle gaan jou en al die bederfies baie mis. Na wie toe gaan hulle nou hardloop as hulle katte kwaad aanvang? Dalk na jou toe, tannie Marie. Op 16 September 2021 het die Hemelse Vader jou kom haal en gevat na waar daar geen pyn, hartseer, trane, siekte of enige ander lelike aardse dinge bestaan nie. sien jy jy het alreeds iets gesnap van die boodskap. 'n beter plek. Dit is vir my baie swaar, maar ek dank die Hemelse Vader vir die 10 jaar wat hy jou vir ons geleen het. Jy was altyd daar vir raad en bystand want vir alles wat jy gegee het vir dit wat jy gedeel het en vir die wete dat jy altyd daar was as eggenoot, pa, oupa, onderwyser en vriend. Ek en Triksie gaan jou baie mis, maar ek troos met daaraan ons gaan mekaar weer sien. Ek lief jou baie. Liefde, jou vrou, Annelmarie voorreg dat 'n mens dit kan skryf. Wel dan. Dan skryf Etienne en Heidi, Amalia en Henko. Vandag is maar moeilik om afskeid te neem. Ek het al die klaar die laaste twee Saterdae se oproepe na die Rakmi gemis. Sou baie moeilik gewees het seker oor die laaste twee dae. Dalk is dit beter vol. Maar die nis vir op 'n ligte noot, ek dink nou die bokke help ons nie. Um, maar hy sê het een ehm um, ek weet daar gaan nog 'n hele paar oproepe voor lê wat ek gaan mis. Mag dit dalk beter oproepe wees. Dankie vir die pa en oupa wat pappa vir my Haai ni Amalia en Henko was. Gaan ons braaitjies en kuiertjies baie mis. My woorde is min vandag, maar pappa ken my hele hart. Resag, gee asseblief vir mamma Elise fetsoon en groot druk van ons af die vir papa etien Heidi Amalia en Henko. Dan is daar 'n suster Mariet ver in Malawi. Hallo Mariet. Neem aan jy uh, skakel in en is uh, in verbinding met ons. Sy skryf my pa vandag vier ek pappa se lewe. Dis 'n wonderlike manier om oor die lewe na te dink of oor die dood is om uh, die lewe eerder te vier as te rou. Dankie vir alles wat pappa vir my gedoen het. As die kar stukkend was, was pappa daar om 'n ondersoek in te stel en raad te gee. Op skool as die wiskunde te veel geraak het, het pappa gekom en dit het my deurgetrek. Al was dit die aand net voor ek eksamen moes skryf. Ek was so bevoorreg om pappa in die hospitaal te besoek toe niemand toegelaat word nie. Die Here het geweet ek moes groet al het ek dit nie geweet nie. Daardie dag het pappa se oë nog so geskitter en ons kon vir 2 ure lank gesels. Dankie dat pappa my met vrede in die in die hart Malawi toe gestuur het. Dankie dat pappa al ons kinders styf teen pappa se hart vasgehou het. Pappa het nou by die wenstreep gekom om die hemelse prys te ontvang. Ons familie groei nou in die hemel. Mamma, pappa en Elise Ek is hier saam met julle want nou is daar geen meer pyn en lyding nie. Julle is verlos van die wêreldse dinge, van die tentwoning. Dankie tannie Marie, dit tannie so mooi na pappa gekyk het in julle jare saam. Ek hoop my kamer is oop wanneer ek met jaarlikse verlof Suid-Afrika toe kom. Baie dankie Etienne en Heidi vir al die opofferings wat julle gemaak het tydens pappa se hospitaalverblyf. Ek weet dit kon nie altyd maklik gewees het nie hetien en wat jy nog steeds moet doen tot alles afgehandel is. Ek waardeer dit so baie. Dankie vir al die boodskappe en oproepe van die familie en vriende om my te troos in die hartseer tyd. Ek waard, waardeer dit opreg. Liefde vanuit Malawi. Mariet. Dankie Mariet. Sterkte vir jou ook daar in die verte. Prentjies, beelde, woorde. Nou kom ons kyk na 'n paar fotos wat ook vir ons iets sê van wie en wat om Piet is was. come and my heart burdened be. Then I am still and wait here in the silence until you come and sit die familie het vir my gevra om hier net twee bedankings te doen. Ek doen dit graag. Eerstens sê hulle wil ons ons emelse vader bedank. Ek dink dis waar 'n mens begin. Dankie dat hy vir pappa vir ons um, op aarde geleen het vir 85 jaar, 'n wonderlike goeie leweyd. Dankie vir almal wat hier is vandag. Julle het almal 'n baie spesiale plek in pappa se hart gehad. Dankie vir almal uh almal wat elektronies inskakel en kyk wieens julle kon almal hier gewees het vandag. Dankie ook aan die Durbanville Hospitaal vir mooi vir, vir die mooi versorging. Ehm um, almoes julle 'n paar mal kus vir die ou skem. Dankie ook vir Afpop wat vir pappa kom haal het by die hospitaal en sterkte met die verrassing wat môre plaasvind. Dan dankie en dis 'n voorreg julle vir Dominee Wouter vir die diens en vir La Rochelle gemeente vir die gebruik van die kerk. Dit is sy plek, is julle plek. Julle is welkom hier. Dankie Heidi vir die musiek se reg kry en die mooi slideshow. Sterkte ook vir die groot taak met die uitkenning voor die verrassing môre. Dankie Pietie en Marina vir die eetgoedjies en die mooi blomme en ook dankie vir al die oproepe en gebede. Laastens, maar nie die minste nie, 'n baie spesiale dankie aan tannie Marie wat so mooi na pappa gekyk het en hom versorg het. Hoop nie ons het iemand uitgelaat nie. Julle weet ons is baie dankbaar vir alles. Enige iemand wat dalk nou nie hier genoem is nie, dit is mos nou maar moeilik om mooi na te dink oor wat alles gesê moet word in die tyd. En dan is hier 'n uitnodiging Ehm um, almal is welkom om na die diens se eetdingetjie en ietsie te drink by 5 Oude Molenstraat. Vriende, dis dit. Dankie dat u hier was. Ehm um, en ek hoop en ek glo dat dit vir julle goed was. Ehm um, sterkte vir die pad vorentoe. Ek sê ook altyd ons moenie mekaar nou los nie. So gewoonlik hier met die met die afsterwe nog 'n week of 2 na roudiens of 'n diens dan is ons nog betrokke maar dan gaan ons weer aan met ons lewens wat reg is maar maar die tannie Maries, die Etiens, die nies, die Maritas, die hartseer bly. Daarso kom ons hou hou kontak met hulle en ons help hulle ook deur hierdie tyd. Vriende, kom ons staan. Dan gaan ek vir ons die seën uitspreek waarna ons die familie gee kans gee om dan nou die kerkgebou te verlaat. Ehm um, Sou, baie dankie. Kom ons staan. Die Here sal julle seën en tot julle redding verskyn. Die Here sal julle gebede verhoor. Die Here sal julle trane afdroog en aan julle vrede gee. Amen.